So vandag praat ons oor ongewone geluk deur 'n rein hart. En jy het nou gehoor, ons het baie gesit vandag oor die hart. En as jy jou Bybel hier het, dan kan jy saam met my blaai na Matteus 5 vers 8. En waar ons kyk by hierdie gedeelte in hierdie reeks waar Jesus die geseënde woorde, die bergrede met die mense gepraat het. En nou Matteus 5 vers 8 sê geseend, en ek lees vir uit die nuwe Bybel uit, en hy sê geseend is die mense wat suiwer van hart is, want hulle sal God sien. En die ou vertaling sê geseend is die mense wat rein van hart is, want hulle sal vir God sien. Nou 'n goeie topsoil in die tuin is baie goed. Wie van julle stem saam? Julle wat tuine doen. 'N goeie topsoil in die tuin is baie goed. Maar 'n goeie topsoil, nou ek het nou gister 'n troue gedoen. So 'n goeie topsoil op 'n trou is nie so goed nie. Nee. Nou reinheid en onreinheid was 'n baie belangrike kategorie in die antieke tyd. Daar was baie spesifieke reëls gewees wat gemaak was om te wys dat iemand rein of onrein was. Onrein mense en diere mag nie naby die gekom het of dit gekom het wat heilig verklaar was. Dit was so ernstig en streng, hulle daar die tyd was, rondom reinheid en onreinheid. Byvoorbeeld, wanneer iemand 'n velsiekte gehad het, nou soos melaatsheid was 'n velsiekte, vandag, wanneer mens melaatsheid het, die hele ouens wat nou daar met die medies gaan werk, jy gaan sien 'n dokter en dat jy kry behandeling en al so. Maar daai tyd was daar nie sulke goed nie. So, op 'n manier het hulle gekom om hierdie mense af te sny, dat, so dit was 'n halfe geheniese story ook, maar toe het hy net 'n bietjie te ver gepak. So, as jy nou 'n velsiekte gehad het, dan was jy geklassifiseer as onrein. En as jy dan so was, mag jy nie saam met die res van die volk gebly het nie. En ons sien daai gedeelte waar Jesus die mense buite die dorp gesien die melaats is. Kan jy onthou daai storie? Jy mag nie, en jy mag ook nie aan enige aanbidding deelgeneem het. So jy was heeltemal afgesny van enige sosiale struktuur waarin jy kon deelgeneem het. Uitgewerp. Uitgeworpe. Nou om dit op die eenvoudigste manier te stel dat ons dit vandag kan verstaan, is mense was wat onrein geklassifiseer was, was mense wat nie die wet kon hou het. Dis hoe eenvoudig dit is. Die mense wat nie die wet geonderhou het nie, was sondaars en die buitestanders. Maar dan kom Jesus en hy gaan praat met mense en die mense wat hom omring, hoor nou mooi, was juist die mense wat nie die uiterlike reinheidswette kon onderhou nie. Want hulle kon byvoorbeeld nie bekostig om die Sabbat te betaal nie. Byvoorbeeld, een dag sonder werk is een dag wat jy nie jou kinders kos op die tafel kan sit nie. So die hele volk was in 'n toestand vasgevang, waar hulle so graag God wil behaag, maar as gevolg van die wet, die reëls, die beskouing van reinheid en onreinheid, was hulle gedisklassifiseer om deel te kon wees. En nou kom Jesus as God en omring homself. En het my nog eens laat dink met onheil.
En Jesus loop vir my vir jou, dit is nou 'n voetnoot, dit is nou nie deel van die preekie. Dit is nou iets wat ek nou bysit. Om 'n invloed in die wêreld te hê. Die onreinheid. Die mense wie die kerk sê jy mag nie jouself meer men nie. Ek het in die kerk groot geword. So jy was gepreek om te sê jy praat nie met daai soort mense nie. Jy word nie met daai soort mense gesien nie. Want jy is 'n kind van God en hulle is nie. En Jesus kom en hy kom gooi die appelkou heeltemal oor dat die appel sommer spat. Om vir ons te wys dat hy juis daar is vir mense wat God nodig het. Hoeveel te meer moet ek en jy nie daar wees waar mense God nodig het nie. Dis nou te voetnoot dan so. Maar nou omring Jesus homself met die onreinheid. En die skok van die teks is dat hy vir hulle sê vir hierdie onreinheid dat reinheid van die hart gaan nie oor die hoeveelheid keer jou hande was en jou voete was en die skottels was van daardie tyd of die klere wat jy aantrek, want hulle het 'n sekere manier gehad wat jy moes klere aantrek en hoeveel gebede jy op die straat het nie en hoeveel keer jy die tempel gaan besoek het en hoeveel keer jy wat ook al gevas het nie, maar dat reinheid van die hart maak saak, dit is waar die suiwerheid lê, nie in die uiterlik en dit verstaan ek hier ding, as Jesus gekom het en hy sê vir die Fariseërs, hy sê, hoe ouens, jy lyk so goed soos 'n wit gepleisterde graf, maar binnein is jy dood, daar's bene. Want ons kan so, selfs op vandag, toe dink ek 'n bietjie verder, in vandag se lewe, is dit maar nog steeds so in die kerk. En ons het uitbeweeg uit soos 'n stelsel uit, en in ouer eendag toe ons besluit het om onafhanklik te raak, toe sê die prokureur vir my, toe sê, Leon, solank as wat jy gedeel wees aan die stelsel, moet jy jouself onderwerp aan die reëls van die stelsel. Want jy sien, ons het selfs in die kerk 'n stelsel daar gesit en ons eie reëls gemaak om te lyk asof ons goed is. En vir die wêreld te projekteer dat ons goed lyk. Maar eintlik is ons dood. En toe het ek gaan sit daai die dag met een van die leiers wat oor my aangestel is. En ek besef toe, en ek sê vir hom, weet jy, die Jesus wat ek wil dien, wat die Bybel van praat, ek het dit vir hom gesê, is nie die Jesus van die kerk nie. En ek wil daar die Jesus van die Bybel wil ek dien. So, skop my nou maar uit. Maak maar met my wat jy wil, maar ek wil die Jesus van die Bybel wil ek ontmoet. En ons moet oppas dat ons as kerk, as gemeente, so besig is met buiteuiterlike manifestasies van kerk, van heiligheid, wat kerk het gekom. En ek het dit baie keer gesweek met my ma daaroor, met my ma, en ek het my dag gesê, ek het my ma gesê, ek skinder van jou, my hoef op YouTube kyk, my wens is om op YouTube kom so. Wat ek baie keer vir haar sê, oppas vir klomp reels van waar ek jy groot geword het en jy mis dit wat God eintlik bedoel het. Want ons het groot geword in die kerk, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie dat doen nie, jy moet so, jy mag nie so intrek, jy moet hoede daar, jy mag nie hoede daar nie, jy moet 'n papier daar, nee, jy mag nie meer papier daar, jy mag nie dit, jy mag nie dat nie. En wat mis ons? Ons mis die reinheid van die hart. En het tref my toe ek die boodskap voorberei. As
ek nie rein is van hart nie, as my hart nie suiwer is nie, sal ek nie God sien. So jy kan aan al die godsdienstige rituele aan voldoen. Jy kan soveel keer omval soos wat jy wil. Jy kan soveel keer rondrol in die kerk as jy wil. Jy kan soveel keer op jou hart se skree of om die kerk hou, wat ook al daar wees daar in die kerk is wat jy moet doen. En as jou hart nie suiwer is nie, sal jy nie God sien nie. En die vraag wat ek myself afvra, die mense wat aan hierdie reëls aan voldoen en al hierdie goed doen en dan al net die uiterlike doen, wat kan God sien ons? Wat kan God sien ons? Wat ons blif so baie keer mekaar met goeiemôre broer, ek is so blij om vanmôre hier te wees, maar eindelijk die pijn en so slep met my oor dat die Heere is goed. Ons God sien ons. Dis hoe ons is. Maar ons is nie syber nie. Laat dink ons, ons sien God, maar ons sien nie God nie. Wat een God sien ons? Is dit nie, hoe kom die mens in sigself in die kerk sy eie God geworden? Ja, hier sien dit. Reinheid word gekoppel aan heiligheid. En Jesus kom en dan sê hy, en ons is baie lief om hy tekstvers te gebruik en te en hoe meer ons soos Jesus word, maar heilige ons verstaan nie meer te doen. Want ek het gaan dink oor, hoe meer ons nou alle ander werkies doen en sieke dingetjes doen, hoe meer dink ons is like soos Jesus. Maar hier is die ding. Heiligheid het te doen met Vader. Hoe kan jy jou partner, jou verliefde, sê hy, jou kinders of jou eggenoot of jou kan, jy staan in verhouding met jou persoon. En hoe meer jy in verhouding met die persoon staan, hoe meer jy ken jy daar die persoon sê hy. Hoe meer ons wil heilig word, om soos God te wil word, hoe meer met ons in verhouding met ons staan. Dit is die enigste manier om reinheid in ons hart te kry, is nie om soos die Farisees en al hierdie gedinge te doen nie, maar in verhouding met hom te staan. So my werk is nie om aan al hierdie kerk rituele en hier goed te voldoen nie. Ja, van hier goed bou disipline, dis kwaai, dis cool. Eers te verhouding, dan die. Maar ons het omgedraai. Ons wil al hierdie goeikies doen. Ons wil al die rechte sê goeikies hê. Ons wil al die rechte lyk goeikies hê. Maar ons staan nie verhouding met God nie. En verhouding kom nie deur dat iemand anders wil of die kerk vir jou sê hoe jou verhouding moet wees. Verhouding is 'n persoonlike ding wat jy 'n persoon kom ons sê met die persoon, ek ga nie vir jou kom sê hoe jy moet in verhouding met jou lieveliks maak met wees. Ek kan vir jou raad doen. Maar elke verhouding verskil. Net om jy een voorbeeld te gee. En dis hoekom ek so hier aan dink. Vrydag aan, het my Ryska nou een Christmas bed voor die twee kinders gehad en sy leen op die kinders en ek leen op bed. En net voor ek gaan lê, lê my selfoon. Dis in my Ryska. Ek lê nou bo en sy lê nou onder. My Ryska, Lana het al gemaak om my te bel, wat toe ons na mekaar nag sê. Nee, toe sê my Ryska, maar dit is, ons verstaan mekaar, maar dit is in verhouding. Sê sy vir my, ek het hier net so die idee. Daar is Lana en Tone. Want hoekom is mama so min lief vir papa?
Ek sê maak vir my huiskapel om vir my sê baie lief en hoekom ek dit noem? Ons verstaan mekaar. Ons joke so met mekaar. Maar so kom my kind het verstaan dit nie, want sy staan nie in verhouding met my vrou, soos wat ek met my vrou in verhouding staan. En net so is daar spesiale goed wat jy met God moet kan hê in verhouding wat niemand anders het nie. So verhouding verg tyd. Verhouding verg moeite. Verhouding verg entusiasme. Maar ek wil van jou kant om in verhouding te staan. En dan, wanneer jy in verhouding met God staan, en in heiligheid, hoe meer jy in verhouding met God staan, hoe meer heilig gaan jy word, want hoe meer, dis ook om hulle sê, want as jy met iemand jare lang, met jou wat nou so die huwelike herdenking, raak jy soos daar die persoon, jylle begin en dink soos daar die persoon, jylle begin en praat soos daar die persoon. Is so, ne? Hoe meer jy in die tevoerigheid dan van God is en jy omsien, hoe meer gaan jy word soos God. En omdat jy dan een verhouding is, maar wanneer ek in verhouding is, is daar seker goed wat ek nie doe nie en wat my respecteer. Hoe meer ek in verhouding met God is, hoe meer dinge gaan ek doen wat God nie doe nie, wat God irriteer, namelijk wat ons noem, sonde. Nie omdat ek moet nie, maar omdat ek wil, want ek in verhouding met ons. Kan jy verstaan waarom jy my gaan? Dan meer ek dan in reinheid staan met God, hoe meer sal ek ook dan in my lewe, dagelikse lewe, sien. Here, baie dankie, dat jy vir ons een geleentheid gee, om God te kan sien. Dankie dat ons in verhouding met jy kan staan. Dankie, Here, dat jy gekom het, jy is as het lyk, Here, dat ons jy nie kan behaag nie, kom jy juist om te sê, het gaan nie oor my regte goed te doen nie, het gaan oor eers is om in verhouding te staan, en daarin sal die regte goed vloei. Bid ek vandag, help ons, om in verhouding met jy te staan, so dat ons harte rein kan wees. En ek dank jy daarvoor. In Jesus' name. Amen. Amen.